Goeiemôre. Vandag kyk ons na wag is deel van die skepping. Ai, het jy ook al gewonder waarom ons as mense so sukkel met wag? Ons hoor gereeld mense sê hulle haat dit om te wag of selfs dat hulle nie kan wag nie. Dit is nie binne hulle vermoë nie. En tog, die hele skepping is van die begin af bemagtig met die vermoë om te wag. Kom ons lees weer die skepingsverhaal in Genesis 1 en ek gaan vandag net vers 11 voorhou. God het gesê die land moet groen plante laat uitspruit, gewasse wat saad gee, bome wat op die land vrugte dra, vrugte volgens elkeen se aard, vrugte waarin hulle saad is. Hier lees ons dat bome en gewasse se saad moes groei tot volwassenheid. Soos haas elke mens, plant, dier, voël en vis wat geskape is. Niks wat deel is van God se skepping word groot en volgroeid gebore nie. Dink 'n bietjie vir 'n oomblik daaraan. Elke enkele deel van die sigbare skepping begin met iets veel kleiner en wat ook nie presies soos die finale lyk nie. Daar is sade en eiers en babas en druppels en. Nou kan 'n mens jou vra, nou hoekom het God dit so gedoen? Want wag is God gewil. En daarom moet ons weet dat om te wag vir verandering, antwoorde, groei en uitkoms tot ons voordeel is. Dit is deel van God se meestersplan vir ons. Elke wagperiode, tydfase wat verloop, het 'n doel en aandeel in die finale afgehandelde proses. Wagtye is fases wat verbygaan en is 'n fase van kardinale belang vir jou lewe. Iets wat so belangrik is dat jy nie sal wees wat jy moet wees of bestem is om te wees as jy dit aanjaag nie. Vra maar 'n visserman wat geduld saam met die aas inpak vir die wag vir die vis om te byt. Om te leer wag sien ons ook by Jesus. Jesus het homself onderwerp aan die tydsberekening van die Vader om sekere waarhede en wonders openbaar te maak. Hy het nie vooruit gehardloop nie. Hy het gewag totdat die Vader die oomblik gereed gemaak het. Jesus se voorbeeld leer ons dat wag op God nie 'n passiewe houding is nie, maar 'n aktiewe afhanklikheid van sy leiding. Kan ons hoegenaamd 'n beter voorbeeld kry om na te streef as dit wat ons leer by ons Meester? As Jesus, Seun van God, moes wag, waarom nie ek en jy ook nie?